Hallo julle, welkom terug by Freshwater. My naam is Adrian. Ons is hier by Meerhof vandag. Ons is hier so by die oewer. Stokke is klaar reg om in te gaan. Mama se stokke is al nog net al goedjies opsit wat sy wil opsit. Maar kom ek hengel met 'n kombi riek vandag. 'n Ronnie riek en 'n herriek. Ek gaan een pop-up gooi. Kom ek wys julle gou so. Ek gaan mainline byt se pop-up gooi. Ek het 'n kousie op met hierdie op wat ek opgesit het. Ek het 'n gewone tiger gevat wat ek in hierdie dip van my gesit het. Met bietjie smart liquid ook op 'n kousie. Ek het pisang tigers gevat met 'n 8 mm geel pop-up en ook met 'n kousie op hierdie opgesit. Die linkerkant se stok. So ja, mamma, ek weet nie wat het mamma daar op nie. So kom ons gaan kyk gou daar by mamma se kant. Kom, wat het jy vandag hier so op, hè? Vandag het ek weer heuningpitte, soos altyd. Wat ek hom in dip met Kersfees. En dan het ek nou maar net 'n floutjie op 'n Kiana wat ons nou gaan uittoets en dan op die bol, soos altyd, dan gooi ek die amazing. Okay, dit is links. So kom ons kyk wat maak sy regs. Ek is lief vir my heuning, so ek het besluit ek gaan heuning floutjies hierdie kant ook onderop sit. En vampire. En dan gaan ek op die bol tokkolossie opsit. En 'n bietjie Spiderman. So, kom ons kyk. En nie vergeet van die wit goud nie. Maar kom ons kyk, dit vir ons vandag 'n vis gaan oplewer. Okay. As hy, daar het julle dit. So kom ons kry gou die lyne in en as enige aks op die lyne is, wys ons vir julle. Hallo julle, net so vinnige update. Dit is nou 12:15. Sover nog geen vis op die bank nie. Is net daar by Swan julle. Daar op die tweede laaste lamppaal, oom Dion wat 'n 13 kg karp vang het in 'n mooi baber. Sover enigste vis wat uitgekom het sover. Nou mamma se stokke uitgehaal. Ons gaan nou oordoen want ja, regterkant stok het vasgehaak aan 'n stok. En 'n ou afgebreekte lyn, so ek het dit nou gaan uithaal, so daai snack is uit. Maar my stokke en buurman links van my se stokke is nog doodstil. Ons was so rukkie daar op die dam gewees, vasgeanker met die bote, kyk of ons so van die boot af 'n visie of twee kan kry, maar ook niks. Nie 'n roertjie nie. Maar ja, ons bly aanhou probeer en ek glo daar sal 'n karp verbykom en ons lyne vat. Maar ja, dat ek gou mamma se stokke inkry en dan as iets gebeur dan wys ek julle. Hallo julle, dit is 'n vinnige update. Buurman hier links vir my se stok het weggetrek met 'n lekker krag. Hy wou sy ander lyn gaan drop het en toe loop sy stok. So kom ek wys julle gou hoe lyk hy vis. Gaat hom nou weeg en dan sal ons kyk wat weeg hy. Ja, hy het hom op die papgooi metode gevat. Spesie gery. Tiger nuts kom hier regtig nou deur nie. Maar my 3 lyne lê baie mooi. Ek is positief dat een van hulle gaan wegtrek. Sal maar sien wat gebeur. Sy, kom ons zero gou hierdie skaal. Ja, sy. Happy days. Ons ek skaal het vir zero. You can say 10.1. 10.1. 10.1. Okay, careful, relax. So nice, 22 pounder. Lekker. Eugene? Alright, Eugene. Vertel gou 'n bietjie vir ons kykers daar buite, wat het jy gebruik om die vis te vang? Basically ek het heel dag niks te kry nie, was stil. Ek gaan drop kom met 'n caramel mielie in dit met black widow. Dat 'n black widow bietjie gesouk het. En daar is die resultaat, kerels. 'n Lekker 10.1 kg carp. Fire!
mond is swart van die modder. Maar sê, ons gaan release hom. Ah, wat is dit? Maar sê, mooi man. Vang nog ene. Sê, kwaai, een keertje die oomblik saam met ons geniet het. Kom ons kyk of ek ook ene kan kry. Sê, ek het so'n bietjie aksie op my stok. Kom ons kyk wat maak hy. Kijk, backlet sal weer uit die water uit. Kyk al, ja, kan sien. Waar is die backlet uit die water uit? Gesê julle, ek het amper gedoog ek gaan blank, maar danksy my vriend hier links van my, Eugene, 'n bietjie van sy geel koepitte vir my geleen het en sy G-Fox. En daar sê, die resultaat is op die bank. Kom ek wys julle gou. Carp het al baie seer gekry, het so halwe boggel hier in die rug. Wat hy al seer gekry het, wat hy al miskien raak gery was deur 'n boot of iets, skering sy mond daar. Yes! Hier sluk 'n 20 ml boilie maklik in. Waar sê, wys julle gou. Soos julle hier kan sien, kyk al mooi. Al soek en vorige jaar seer gekry. Maar kom ons, maar hy's kwaad. Hy's baie kwaad. Hy's baie happy nie. Hy's my weer rondgeneek en snacks. En alles, en daar sê. Kom, prong bietjie vir hom. Ja, jessie. Dis nou sak aan my noppies. Hallo, wow. Ah, sê man. Ah, sê, dis hoe kom ons 'n krylie het. Vir as dit gebeur. Dat die vis nie seer kry nie, maar kom ons weer gou. Kyk ons dit weer sê. .1 Yes man. Wat sê, get in. Ek kan sien die binne in sy mond, hy 'n bietjie seer gekry. Kopkeer, baie belangrik altyd, behandel die hoeke, hoekwonde en dit sit. Wag, so was die laaste verskynseltjie van hom. Sal ons al terug. Baie mooi. Dankie dat jy gebyt het, ou Gala. Waardeer dit. Dankie, Meerhof. Weer eens. Kom ons kyk of ons nog een kan vang vir die dag en van die dag. Hallo julle, hier is op die einde van ons dag hierso in die sessie. Dis 5:30. Nou ons is klaar gepak. Reg om te ry. Oewer is mooi skoon gemaak. My maat van my Eugene besig om te pak. Besig met die laaste goedjies. Oewer mooi skoon gemaak van al die plastiek sakke en gemors wat ons uitgehaal het. Ja, gelukkig gewees om een te kry. Eugene het ook 'n mooie gekry, maar moeilike dag gewees. Bietjie laat agtergekom om wat te doen, maar so leer 'n mens elke dag by die dam. Maar dankie dat julle die dag saam met ons geniet het. En sien julle op die volgende sessie. My naam is Adrian van Freshwater. En onthou om te subscribe op die kanaal, like die kanaal, share hom as julle wil. En dan sien ons julle op die volgende sessie en dit sal pas naweek by Waterwese wees. Sjoe julle, sien later.